Goeiedag almal. Ek is senior Khoisan leier Edmund Wade Stuurman. Ek is die 8ste generasie van die huis van Klaas en Dawid Stuurman. Die oorspronklike Stuurman clan van Gamtoos Vallei en die Bettelsdorp area. Ons is vandag hier so by mekaar omdat ons die 193ste jaar van Dawid Stuurman se dood vier, wat julle so alreeds weet, wat in Australië begrawe is. Ons het gevoel dat ons elke jaar op hierdie dag, die 22ste Februarie, elke dag sy sterrendag gaan kommemoreer. Ons weet natuurlik almal dat Dawid Stuurman se liggaam nooit Suid-Afrika terug toe gekom het nie, maar daar reël gedenkteken opgesit was hier in Hankie. Wel, vandag is ons in Hankie in en ons gaan hierdie dag saam vier. En wat ook belangrik is natuurlik is dat hierdie jaar is dit die 200ste jaar wat Dawid Stuurman verban is en daar is nog geen aksie geneem om Dawid Stuurman, behalwe en ons sê baie dankie vir die minister van kuns en kultuur wat die Port Elizabeth se lughawe hernoem het na Chief Dawid Stuurman International Airport, maar daar is niks anders behalwe dit gedoen nie. Ons het tot op datum die 22 Februarie waar ons van nou is, 2023, nog nie eens die opening van daardie liggawe gevier het. En ons wil graag hê, soos ons aangaan in ons toekoms in, dat ons gaan vir die erkenning gaan, dat ons is die oorspronklike of descendants van die oorspronklike Khoi Khoi Stuurman clan, en dat ons aansoek kan doen onder wet 3 van 2019 en saam met ons gemeenskappe om dan weer ons kultuur en ons tradities weer te kan celebrate. So ek hoop dat u hulle sal in die toekoms kom handvat saam met ons en dat ons hierdie waar deur die drif kan trek en dat ons saam weer ons vryheid in die land van ons vaders kan geniet. Baie baie dankie en sterkte vir julle in daardie kant.